In hierdie les word die grafiek met 'n paar gegevens gegee en ons moet die vergelyking bepaal. Nou, die parabool het drie moontlike vergelykings wat ons kan gebruik. En afhangende van wat gegee word, gaan ons besluit watter een van hierdie drie gaan ons gebruik. Nou, in hierdie geval is die vraag, bepaal die vergelyking van die parabool met x-afsnitte 2 en 6 en wanneer die punt 1, 10 gaan. Nou, dit is hierdie vergelyking wat ons gaan gebruik. Want x1 en x2 dui die x-afsnitte van hierdie parabool aan. So, hoe gaan ons nou te werk? Ons skryf nou die vergelyking in daardie formaat neer, maar ons vervang dan die x-afsnitte. So, dis x minus die eerste x-afsnit wat positief 2 is, en die tweede x-afsnit wat positief 6 is. Die volgende ding wat ons gaan doen, is ons gaan hierdie ander punt, waarvan die x1 is en die y10 is, ook in die vergelyking vervang. 10 is dus gelijk aan a, hakkie, en die x-waarde is 1, min 2 maal met 1, min 6. En nou kan ons vir a oplos. So 10 is gelijk aan a maal met 1 min 2 is min 1, 1 min 6 is min 5. Dit beteken dus dat a gelijk is aan, hier staan 5, soos ons albei kante deur 5 deel, kry ons dat a gelijk is aan 2. Die vergelyking gaan dus wees, y is gelijk aan 2 maal met, daardie twee hakkies wat ons om maar dade kan uitmaal, x kwadraat min 8x plus 12, en vermenigvuldig dit met die 2 dan in, dan kry ons dat die vergelyking van hierdie parabool, y is gelijk aan 2x kwadraat min 16x plus 24 is. In hierdie vraag word daar gesê dat die parabool 'n draaipunt van 2 min 1 het, en wat deur die punt 4, 3 gaan. Hier het ons nou weer 3 vergelykings waar het ons moet kies, die x-afsnitte word nie gegee nie, so ons gaan nie hierdie vergelyking gebruik nie, maar PQ duim ons die draaipunt aan, so in hierdie geval gaan ons hierdie formule gebruik. So y is dan gelijk aan a, hakkie x, trek af, en p is die x-koordinaat van die draaipunt, so het gaan wees x min 2 kwadraat plus, en q is die y-koordinaat van die draaipunt, min 1. Onthou, sê nou maar die x-koordinaat van die draaipunt was min 2, sê nou maar het aan hierdie kant gelee, dan was dit x trek af min 2. Goed, die volgende ding wat ons kan doen, ons kan hierdie punt vervang, die punt 4, 3, so y is 3, en x is dan 4, min 2 kwadraat, trek af 1, en nou kan ons vir a oplos. Goed, as ons albei kante 1 bytel, kry ons 4 is gelijk aan a, maal met 4 min 2 is 2, 2 kwadraat is 4, so dit wil sê a se waarde is 1. En nou kan ons die vergelyking van die parabool gaan neerskryf, ons gaan terug na hierdie vergelyking toe en ons vervang nou a met 1, wat ons dan natuurlijk nie hoef te skryf nie, so y is gelijk aan x min 2 kwadraat trek af 1. Jy is natuurlijk welkom om hierdie hakkie kwadraat uit te maal, om die vergelyking in daardie vorm te kry, maar as dit nie spesifiek so gevra word nie, dan is dit heeltemal reg om op hierdie punt te stop. In hierdie vraag word 'n parabool gegee, waarvan die y-afsnit en twee ander punte op die parabool bekend is. In hierdie geval gaan ons die y is gelyk aan ax² plus bx plus c gebruik. Die y-afsnit word deur c aangetoon, en in hierdie geval is dit 4, so ons kan dadelik c se waarde met 4 vervang. Nou het ons nog twee veranderlikes, a en b, en ons gaan hulle oplos deur die ander twee punte in te vervang. So kom ons vervang eers die punt 1, 1. Dit beteken as y 1 is, dan is die x-koordinaat ook 1. En as jy dan nou hierdie vergelyking vereenvoudig, kry jy 1 min 4, so het geef my min 3 is gelijk aan a plus b. En dis my eerste vergelyking.
Nou het ek 'n tweede bekende punt op die grafiek, -3,1 en ek vervang dit in. Y is weer eens 1, maar in hierdie geval is x se waarde -3. So ek vervang dit in en dan kyk ek wat ek, hoe ek hierdie vergelyking kan vereenvoudig. 1 min 4 is dan -3, is dan gelyk aan 9a -3b. Wat vergelyking 2 is, maar ons kan sien, as ons hier na vergelyking 1 kyk, hier is 'n +b en hier is 'n -3b. Met ander woorde, as ek hierdie vergelyking nou net vat en dwarsdeur deur positief 3 deel, dan kry ons hier -1 is gelyk aan 3a -b en ons noem dit dan vergelyking 2. Nou het ek hierdie twee vergelykings waar ek vir b kan elimineer as ek die twee vergelykings by mekaar tel. So 1 plus 2 gee dan nou vir my -3, -1 is -4 en hier kry ek 4a en die b word geëlimineer. So dit beteken dus dat a se waarde -1 is. So a is nou al bekend. C is bekend, al wat oorbly is B. Kom ons kyk hier, ons kan in hierdie vergelyking B kry, deur A met -1 te vervang, as A -1 is, en ek vat hom linkerkant toe, dan kry ek dat B se waarde -2 is. Dis is die vergelyking van die parabool, y is gelyk aan A wat -1 is, so dis -x kwadraat plus bx, b is -2, so dit is -2x en c se waarde is +4. Ter opsomming, kom ons kyk weer na die bepaling van die vergelyking van die parabool. As ek hierdie vergelyking gebruik, gaan dit wees wanneer daar 3 punte op die grafiek gegee is. Baie keer is dit die y-afsnit en dan nog enige ander 2 punte, of dalk 3 verskillende punte op die grafiek. Hierdie ene gaan ek weer gebruik as die draaipunt gegee is. Die draaipunt, wat die punt PQ is, en nog 1 punt op die grafiek. En wanneer die x-afsnitte gegee word, en nog 'n punt op die parabool, dan gaan ek hierdie vergelyking gebruik.